Een hartelijke goeiemorgen, my geliefdes, familie en vrienden van reg oor die wereld. Wat een voorreg om op hierdie ochtend, die 4 mei 2020, jou te kan groet in die meest fenomenale naam van ons koning en redder, die opgestaande Seun van die levende God, Jesus Christus. Ek weet niet van jou nie, maar vandaag is een interessante dag en reg om my is daar een klomp goed bezig om te gebeur, binnen my is daar een klomp goed bezig om te gebeur. Baie mense het die geleentheid om terug te kan gaan werk toe. Selfs vir hulle is dit baie groot dagende oomblik en dalk is dit een vraagstuk van hoe om het te hanteer, wat om te doen. Die plek moet gesanitized wees en daar is een stuk opgewondenheid saam met een stuk vrees en bekommernis. En in die selle asem is daar baie mense soos ek wat nog steeds ingeperk is en beperk is in my doen en laat en my kom en my gaan. Maar een ding weet ek, of ek kan gaan werken en ook by die huis moet gaan bly, ek bly een kind van God. Ek het die voorreg om disipel van Jesus te wees. Nie net in goeie en niet in slechte tyd nie, maar al die seisoene van my lewe het ek die voorreg om in die voetstappe te stap van hom wat weer kom. En hy maak dit vir my moontlik dat ek vandag kan die voorreg geniet van gezondheid en guns, van genade, vreugde, vrede, blydskap en hoop. En met dit wil ek jou vanmorgen inspireer, terwyl ek gloei het jou notaboek en pen en ons vanmorgen weer in die woord van die Here gaan parkeer. My geliefdes, al luister jy vanavond of ergens in die week weer na hierdie boodskap, ek glo dat dit wat ons nou vir mekaar sê is verskriklik belangrik. En ek wil jou waarsku om nie meegesleer te word net deur een klomp goed wat jy hoor nie. Die beste vir ons allemaal is, my en Kleis, om terug te kom na die woord van die Here. Hoekom? Want hy weet die beste. Nou met dit in gedachte, wil ek vra daar dat ons net vir 'n oomblik sal sit. Jy kan die Bybel oopmaak by Galasiërs hoofstuk 2 en sommer ook by Efesiërs hoofstuk 3. Ons gaan twee versies daar aanhaal. Ek het 'n belangrike ding om met my en jou te deel vanoggend. En as ek kan, wil ek het sommer maar net titel, Jy het dit. Jy het dit. Gister het Tersies gepraat oor die gedachte van hy en jou. Vanmôre wil ek praat oor jy het dit. Nou goed, met dit in gedachte kom ons sit net so, dan bid ons saam. Getrouwe Vader, dankie vir die woord, dankie vir familie, dankie vir goedheid en guns, vir genade, vir blydskap, vreugde, vrede. Here, dankie dat ek vanmôre 'n dak oor my kop het, Here. Here, dankie dat ek vanmôre dit het wat het vat om te word en te wees wat U my beloof. En al werk goed nie uit nie, en al staan ek vanmôre gekonfronteer met soveel onsekerheid, met soveel onduidelikheid, en al beleef ek hoeveel mis op my see, weet ek, dat as Jesus saam met my op hierdie boot is, sal ek veilig my bestemming bereik. Ek wil vanmorgen oor elke huishouding, ek wil vir elke kind, Here, wat ingeperk is en nog nie kan teruggaan nie, en ouers wat verdraagsaam wees, wil ek vanmorgen die genade van die Here bid. Ek wil bid vir werk, eienaars en klein besighede wat terug kan gaan en nie seker is hoe dit gaan ontlyk nie. Ek wil bid dat goedheid en guns hulle sal volg en dat hulle die abnormale en die bonatuurlike sal ervaar in hierdie dag. Ek wil bid dat die mense sal oorskadu en vir mense vrede kom gee en dat mense hoop sal skep, omdat die God het ons dien lewe in Jesus naam. En net daar waar jy is, sê saam met my, amen en amen. Nou goed, ek wil graag begin en ek wil een skrif aanhaal in Galasiërs 2:20 waar die woord van die Here sê, Paulus skryf hierdie woord, dan sê hy, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, met ander woorde wat ek nou ervaar, jy moet hoor wat hy sê, wat ek nou ervaar, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Geliefdes, Paulus kom met 'n verskriklike groot uitspraak en eintlik as ons hierdie ding in konteks verstaan, dan gaan ek en jy dit vir onsself baie makliker maak. Hy maak hierdie uitspraak en sê, ek leef nie meer vir hier en die nou nie, maar ek opereer en funksioneer in geloof, maar deur hom wat in my is. Tersies het gister die klem daarop gelê, julle, Christus is in ons, en jy het nodig om my te hoor vanmorgen, as hy dan rarig in jou is, hoe praat jy?
Hoe denk jij? Hoe redeneer jij? Praat, denk en redeneer ek en jy een geloofstaal wat maak dat in spite van alles wat ek en jy beleef en ervaar, dat ek en jy die bonatuurlijke, die meest fenomenale, die uitgesoekte plan van die Heer nabij in ons hart bring. Nou, vanmorgen wil ek met my en jou oor hierdie gedachte so bykie anker gooi by die verwysing van moet nie dat emotionele verstrengeldheid deel van jou verwysing word in hierdie krisistyd. Soveel mense is verstrengel en ons het een paar dae terug met mekaar gepraat dat ek en jy moet ingevleg word by die plan van die Here. En ek wil vanmôre bid by jou invleg saam met God, to become the devoted one, om saam ingevleg te word by dit wat hy vir jou beplan en graag wil hê in jou leven moet realiseer. Moet ek en jy nie verstrengeld raak en ergens drade van vrees saam met dit vleg nie. Moet nie emotioneel verstrengend raak as gevolg van dit wat ek en jy beleef en ervaar nie. En miskien moet ek jou vanmorgen herinner dat groot mense, en as ek sê groot mense, ouens wat al die pad gestap en die prijs betaal het, het eendag hierdie uitspraak gemaak. En daar is van hulle, van wie ek vandag opkyk. Hulle is my geloofshelde, hulle is my vriende, hulle is my mentors. Hulle is die figure wat ek sê, as hulle dit kan maak, kan ek dit maak. En baie van hulle maak hierdie uitspraak en sê, skillful sailors, hoor mooi, arm aren't make in flat waters. Inteendeel, skillful sailors are made in rough seas. En ek wil jy moet dink daaroor vanmorgen, want die lewe is morsig. Dit was nog altyd, en dit gaan altyd wees. Die lewe is morsig. Die lewe het uitdagings. Die lewe is swaar. Die lewe lewer baie onsekerheid op en een sekerheid ding waarvan ons kan altyd wees is dat daar onsekerheid gaan wees. Gaan het wees hê, die een ding waarvan ons seker kan wees is dat daar baie onsekerheid is. Maar ek en jy gaan slegs ons karakterspiere kan bou in Christus en toelaat dat hy wat in my is, my kan help om te word volgens die belofte en my geloof dan die strik kan wees wat my vasmaak aan die droom en die doel en die plan van die Here. And that will make us skillful. Dit gaan jou byl skerp maak in 'n tyd waar het vir jou lyk, allemaal en alles ska bome om jou af, maar jy sit, jy kom in ritme, dis die beste tyd om jou byl skerp te maak is nou. Nou, Paulus kom in Efesiërs 3:20 en ek haak by die gedagte van Galasiërs 2:20 in nie. En dan sê hy, en aan hom wat die mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Paulus kom en dan maak hierdie belofte, God sal vir ons sekere goed doen. Hy sal. Maar dis asof hy die klem oorgooi en die prentjie omdraai en dan sê, goed sal vir jou gebeur, goed sal vir jou uitwerk, volgens die krag wat in jou is, wat my die vraag laat vraag, wat se krag en wat se kragbron is binne in jou? Want volgens daar die krag, goed en sleg, mooi en lelik, positief en negatief, hoop en wanhoop, hemel en hel, Jesus en duivel, maak nie saak hier en nou of jou toekoms wat ontvou, daar is een krag wat my in jou positioneer en jou een pad laat stap in een sekere richting. En dit is waarvoor Paulus sê, God sal vir jou doen ver bo wat jy kan bedink of vraag. Maar het hang af wat sy krag in jou is. En in Galasiërs 2 het ons nou gelees, ek is saam met hom kruisig, ek leef nie meer nie, hy leef nou in my, en as hy in my is, het ek nodig dat die regte geloof, die regte krag, my en jou dan sal stuur in die richting waarna ek moet gaan. Nou as ek daar die krag het, dan gee dit vir my drie goed, dit gee vir my duidelijkheid, dit gee vir my vertrouwe, en omtou ons praat nie net hier van selfvertrouwe, ons praat hier van vertrouwe in God, so dit gee my God vertrouwe, en dit gee my sekerheid. Duidelijkheid moet ek en jy met mekaar oor praat vir 'n oomblik, want baie mense is optimisties, en dis ongelooflik great om positief en optimisties te wees. Maar omtou optimisme is om geloof te hê, dat iets sal beter word. Dit is wat optimisme is. Ek het die geloof dat iets sal beter word. Ek is positief rakende dit wat ek sê. Maar daar is 'n ander komponent oor duidelikheid waaroor ek wil praat en dit is hoop. Omdat ek praat oor die krag wat in jou is, jy het dit. En hierdie krag moet hoop wees, gevul met hoop, want hoop is nie net dat ek positief is oor dit wat sal kom nie.
Maar hoop, luister mooi, als ik het recht kwalificeer vanmorgen, hoop is dat ik die geloof zal hê dat ik samen met God goed kan beter maken. Niet net optimisme dat goed zal beter word nie, maar hoop is een actieve, progressieve betrokkenheid van mij als individu bij die werk van God. Als ik dan sê, wat is hoop? Hoop is die geloof wat ik in actie zet, zodat het goed beter gemaakt kan worden. Dis wat hoop is. Hoop is iets wat ik fysisch doe. Optimisme is niet de gedachte wat ik bedenk en dan praat ik dit. Maar hoop is dat mijn acties oplijn en ek goed beter begin maak. So, ek wil bid dat ons hoop na ons huis toe vat vandag. Dat ons hoop na ons besigheidsarenas toe vat. In die plateau waar ons bevind, die speelveld waar ons onszelf bevind, in elke area waar jou bevind, dat jij hoop sal hande en voete gee, dier die rechte kracht om te sit in geloof, en dan begin doen wat God jou vraagt. Want dis eintlik wat Paulus genoem het. God sal vir jou doen ver bo wat jy kan bid of denk, maar wat jy krag gesien jou, wat vir my amper sê, dat die type kracht wat ek in jy akkommodeer, die geloof waarin ek in jy opereer, geef vir God die mandaat om sekere goed in my en jou leven te doen. Nou kan ek baie positief en optimistisch wees, want onthou dis die geloof dat goed net sal beter raak, nee. Maar ek moet hoop hê. Ek moet een agent van hoop wees, ek moet een werkende individu wees, wat geloof omsit in hoop, en as ek hier die hoop het, dan bring ek eindelijk een actie by dit waarin ek glo. Nou begin ek my krachten vrystel. Nou Wiekus, wat beteken al hierdie goed wat jy vanmorgen vir my wil sê? Wel, die Bijbel is uitdrukkelijk dat Jezus gee opdracht in Handelinge 1, net voordat hy opgevaar het en die dood het opgestaan het, daar staan en toe hy nog saam met hulle was, het hy hulle die bevel gegee, was nie een goeie idee nie, dit was een goddelike opdracht, het hy die bevel gegee dat hulle op een sekere plek moet wag en daar waar hulle wag, sal die belofte van die Vader kom. Wat was die belofte? Die Heilige Gees. Die Heilige Gees sal kom met kracht. Hoor mooi wat sê vers 7 en hy antwoord hulle, dit kom julle nie nou toe om die tye of die geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Soveel mense gryp op hierdie stadium, hulle wil weet wat gebeur, is dit die tekens van die tye, is dit wat die Vader bestem het. Jesus sê self, dit kom ons nie toe nie. Baie mense wil nou sekere goed aan sekere tye en sekere episodes en sekere seisoene koppel. Jesus sê, dit is nie wat jy nodig het om my verteenwoordiger te wees nie. Wat jy nodig het om te doen is om te luister na my bevele, jy moet gaan wag. Wat het ons gesê, wat is wag? Dis om jou in te vleg in die plan, die droom en die doel van die Here. Nou praat ek vandag, moet jy nie laat saam daar die invleg, laat vrees deel daarvan wees nie, maar laat het krag wees wat in geloof vrygestel word, want dan sal God vir jou doen wat jy vir jouself nie kan doen nie. Hy sê maar gaan wag en jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. Met ander woorde, die kracht waarvan ek vanoggend praat, is nie my fysische kracht wat ek kry deur te doen wat ek moet doen nie, dis die kracht wat ek kry deur te wag op die Here vir sy beloftes vir my lewe. Wel, Wiekus, hoe lang moet ek wag? Well, seek him in the morning, seek him in the evening, spend time with him in your coming and your going, soek God in alles wat jy dink of doen, of jy by die werk is vandag, of by die werk gewees het vandag as jy vanavond luister, of in die ochend vir opstaan en met jy maak al klaar jou dag gereed om die kinderstyd te spandeer, wag vir sy krag, en sy krag is die Heilige Gees wat in my en jou kom bly. Nou, daar die krag het die verduideliking, en ek wil het vanmorgen vannag in 'n paar minute probeer oordra. Die verduideliking van daar die krag is, that is the total mastering power that we receive from God himself. It's the highest degree of power in the earth. It's the greatest demonstration of his authority and evidence of his power. En dan sê hy 'n ander verduideliking volgens hierdie krag. It's the authority that expands over all the earth and over all authorities. Nothing excluded from its influence. Yes, dis groot julle. Hy praat hier van die totale vermoë wat ek en jy sal kry om te doen wat God ons vra. Ek weet, dis groot woorde. Ek wil het so makkelijk maak as moontlik vanmorgen. Ons het in Galasiërs begin, en ons het gesê, ons leef nie meer nie, maar hy leef nou in ons, daarom kan ek en jy. En toe in Efesiërs 3 sê, omdat ek en jy,
sal hy vir ons gee ver bo wat ons kan bid of dink of vra, maar daar is 'n krag. Okay, nou is ek en jy, ons het die krag, en hierdie krag moet in geloof, moet dit ontvou. En ons karakter sal gevorm word, en ons sal uitbreek na alle kante toe, om 'n goeie verteenwoordiger van Christus te wees, as ek en jy duidelikheid kry, nee, daar die duidelikheid is, ek word agent van hoop, en as ek hierdie hoop het, dan begin ek aktief raak, saam met die krag wat in my is. En nou sê die Bybel, jy kry daar die krag by die Heilige Gees, en dit sal jou die totale vermoë gee om vier goed te ervaar. Die eerste ding is, jou vrymoedigheid terug te bring. Jesus, julle, ek weet soveel van mense wat ek ken, en soveel mense met tyd om die, het hulle vrymoedigheid verloor. Maar dis wat die krag van God vir ons gee. 1 Korintiërs 2, 4 en 5 in die boodskap Bybel sê, ja, my boodskap was eenvoudig, dit was nie 'n klomp hoë woorde wat 'n mense kop laat draai, of so geleerd laat klink dat jy maar net ja en amen sal sê nie. In plaas daarvan, om na slim argumente te luister, kon mense eerder sien hoe kragtig die Gees van God in jou werk. Geliefdes, die Gees van God gaan jou vrymoedigheid gee om terug te gaan waar toe. Om vandag jou onsekerheid in die oë te kyk. Om vandag te sê, Here, daar's hoop vir my huwelik. Daar's verseker 'n hoopvolle toekoms vir my kinders. Ja, in Suid-Afrika, my kinders het 'n blink toekoms. Hoekom? Want ek het die krag wat maak dat ek hoop bring. Ek is 'n agent van verandering. Ek hoop nie net iets gaan reg uitwerk nie, maar ek gaan my krag, wat ek in geloof kry van die Heilige Gees, gaan ek in aksie sit om 'n agent te wees, om goed in plek te sit, sodat my kinders en my werkspersoneel en die mense som week op avontuur is, begin glo aan die plan van die Here. Dis wat hoop is. Dis wat hoop is. Right, so dit bring vrymoedigheid. Die tweede ding is, dit maak dat ek sal sterk staan al beleef ek 'n tipe of 'n vorm van swakheid. Romeine 8:26 sê, en net so kom die Gees, onthou dis hy wat die krag gee, om ons swakhede te help. En hy help my en jou, al weet ek en jy nie wat om te bid en wanneer om te bid nie, en ek het al soveel keer in my lewe gehoor, mense sê, ek kan nie bid nie, ek kan nie bid nie. Hoor wat sê daar die vers, die Gees selfs of jou intree, so as ek en jy die regte kragbron kry om in my te kom bly, sal het ons geloof vat en ons sal kry ver bo wat ons kan bid en kom vra. En as jy ook nie kan bid nie, dan bid hy namens jou. Met ander woorde, hy maak jou vrymoedig en hy maak jou sterk al is jy swak. 2 Korintiërs 12:9 sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in jou swakheid volbring. Geliefd as jy moet hoor vanmôre, al sê jy vir my, Wiekus, ek kry so swaar. Ek voel so swak. Dit is so onseker. Hier is die woord, man up. Jy het dit wat het vat. Jy het dit. Jy het die krag van God. So al is jy hoe swak, hy maak jou sterk. Die derde ding is, dit gee hoop in 'n hopelose wêreld. Romeine 15:13 sê, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Hoor mooi, sodat jy oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Sodat jy oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Ek en jy kry hoop deur die krag van die Heilige Gees en daardie hoop bring hoop vir ander mense. Is dit nie awesome nie? So met ander woorde, dit gee my vrymoedigheid. Dit maak dat ek sterk kan word en sterk kan staan, maar dit gee my ook hoop en laastens, dit maak dat ek die volheid van God se beloftes en hom in kapasiteit persoonlik kan ervaar en beleef. Hoor wat sê Efesiërs 3:16-19, hy sê, as hy aan julle mag gee om na rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens, as hy dit doen, sal jou geloof in jou hart kom woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met die ander heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en hoogte en diepte van die liefde van Christus is, sodat hier kom die ding, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Jesus, julle, dis eintlik die nutshell van die hele evangelie. God se droom doen en plan vir my en jou. In hierdie moeilike tyd, in hierdie uitdagende stryd, in hierdie ding waarin ek en jy wonder, wat nou? Onthou, skillful sailor are made in rough seas. Al word die see hoe rof, we still know the master of the wind. En as ek en jy vandag glo, ek is saam met hom gekruisig, dan leef hy in my.
En dan sê Efesiërs 3, hy gee die krag, daar die krag is die Heilige Gees, wat doen het? Hy gee jou vrymoedigheid, dit maak jou sterk, die derde ding is, dit gee jou hoop, en die vierde ding is, dit laat jou die volheid kry van sy plan, droom en doel. Dis die vier goed, vrymoedigheid, sterkte, hoop en volheid, volheid. Hy wil jou vervul met al sy volheid, en as jy hom het, wat meer het ek en jy nodig? As ek hom het, het ek hoop. As ek hom het, het ek geloof. En as ek hom het, het ek liefde. Geliefdes, jy het dit. Glo dit net. Ek kan nie wag om jou morgenoggend te sien nie. Ek wil bid dat hier die Bybelstuk jou gaan bless. Morgenoggend gaan ek praat oor die hoe. Jy het dit, maar hoe kry ek dit? Hoe? Dit is nogal 'n groot vraag. Moet het verseker nie mis nie, deel met ander. Ek is lief vir jou, ek waardeer jou, ek seën jou reg oor die wêreld. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, mag hy vandag in elke oomblik saam met jou wees. Kom ons ontvang die Seun van die Here. Vader, dankie. Dankie dat die krag wat in my kom bly, my vrymoedig maak, my sterk maak, my hoop gee en my kom vol maak in Jesus naam. Amen. Ek sien jou môreoggend, selfde tyd, selfde plek. God bless you.